sie gibt Donio, das gibt jetzt noch mein Donio von da, und so guck die Flasche, die ist ja die erste Hörstück von Donio, und dann wird die dritte Hörstück von Donio, und soll so ein bisschen uns freuen, man soll nicht die Flasche ankündig, wenn er kommt, liest. Die wat nou vir die eerste keer dalk hier is vanoggend, wil ons net sê dat jy is baie welkom. Jy val so reg in die middel van ons geloofsgroei veldtog waar ons nou by hoofstuk 18 trek in die storie. En ons is nou al 'n hele eind gevorder in die Ou Testament. Ons is besig om amper klaar te maak met die Ou Testament voordat ons weer begin met die Nuwe Testament. Baie welkom. Ek gaan nou vir die eerste keer inskakel vandag by hoofstuk 18, die lewe van Daniël. Ons gaan saam lees daai Daniël hoofstuk 1. Dankie. Vandag is ek nou op my skerm. So ek sal van hom af lees, ek sal nie weer verdwaal raak met mekaar. As arme Steef nog in Egypte is en ek is al weer die woestyn. Kom ons lees saam uit vers 1 en dan vers 3. In die derde regeringsjaar van koning Joakim van Juda en koning Nebukadneser van Babel teen Jerusalem opgetrek en dit beleer. Die koning het vir Aspenas sy hoofpaleisbeampte beveel om uit die Israeliete jong manne na die paleis toe te bring uit die koninklike geslag en uit die geslag van vername mense. Die jong manne moes sonder liggaamsgebrek wees, mooi, toegerus met kennis, verstandig, bekwaam en in staat om in die paleis diens te doen. Hulle moes onderrig word in die Galdeërse skrif en taal. Die koning het bepaal dat hulle 'n daaglikse porsie van sy kos en wyn moes ontvang en dat hulle 3 jaar lank opgelei moet word. Daarna moet hulle in diens van die koning tree. Onder hierdie Judeërs was daar Daniël, Hanania, Misael en Azaria. Maar die hoofpaleisbeampte het vir hulle ander name gegee. Daniël is Belsasar genoem, Hanania Sadrach, Misael Mesig en Azaria Abednego. Daniël het hom voorgeneem om hom nie met die koning se kos en wyn te verontreinig nie. En hy het die hoofpaleisbeampte vergunning gevra om dit nie te gebruik nie. God het die hoofpaleisbeampte gunstig en sympatiek gestel gestem teenoor Daniël. Maar hy het vir Daniël gesê: "Ek is bang vir die koning. Hy het bepaal wat jy moet eet en drink en as hy sien jou voorkoms is nie so goed soos van die ander jong manne van jou ouderdom nie, is ek oor jou in moeilikheid by hom." Toe sê Daniël vir die ambtenaar wat deur die hoofpaleisbeampte aangestel is om toesig te hou oor Daniël, Hanania, Misael en Azaria: "Maak asseblief 10 dae lank 'n proefneming met ons en laat hulle vir ons net groente gee om te eet en water om te drink. Vergelyk dan ons voorkoms met die van die jong manne wat van die koning se kos eet en handel dan met ons na bevind van sake." Toe hulle versoek toegestaan en 10 dae lank 'n proefneming met hulle gemaak. Na 10 dae het hulle mooier en gesonder uitgesien as die jong manne wat van die koning se kos geëet het. Toe die ambtenaar die koning se kos en wyn vergoed, van hulle af weggehou en vir hulle net groente en vrugte, groente gegee. God het aan hierdie 4 jong manne verstand gegee en insig in alles wat geskryf is, en ook wysheid. Daniël kon onenige gesig of droom uitlê. Die gedeelte uit Daniël 1, dan Daniël 3. Daniël 3 vanaf vers 1. Koning Nebukadneser het 'n goue beeld laat maak, 30 meter hoog en 3 meter breed, en dit laat oprig in die Dura-dal in die provinsie Babel. Toe het hy opdrag gegee dat al sy ambtenare, die goewerneurs-generaal, die goewerneurs, die administrateurs, die raadgewers, die tesourier, ambtenare, die regters, die landdroste, al die hoofambtenare van die provinsie, bymekaar moes kom vir die wyding van die beeld wat die koning wat oprig het. 'N aankondiger het hard geroep. Alle volke, nasies en taalgroepe, julle word beveel, vers 6. Wie nie buig en die beeld aanbid nie, sal onmiddellik in 'n brandende oond gegooi word, vers 8.
Dis was sê dat seker Galdeërs die Jode gaan verklaai. Vers 12. Maar in majesteit, nou is daar Jode, Sadrak, Mesach en Abednego, vir wie u in beheer van die administratie van die provinsie Babel geplaas het, wat hulle nie steur aan die bevel nie. Hulle dien nie God nie, hulle aanbid nie die goue beeld wat u laat oprig het nie. Toe het Nebukadneser woedend geword. 14. En Nebukadneser het vir hulle gesê, is dit waar, Sadrak, Mesach en Abednego, dat julle my God nie dien nie, die goue beeld wat ek laat oprig het, nie aanbid nie? As julle hom nie aanbid nie, sal julle dadelik in 'n brandende oond gegooi word. En watter God sal julle uit my mag kan red? Sadrak, Mesach en Abednego het koning Nebukadneser geantwoord, ons hoef nie hierop te antwoord nie. Ons het ons God vir wie ons dien. Hy het die mag om ons te red uit die brandende oond en hy sal ons ook red uit die mag. Selfs as hy dit nie doen, moet hy weet dat ons die God nie sal dien nie, die goue beeld wat hy laat oprig het, nie sal antwoord nie. Toe die Nebukadneser wit geword van woede en opdrag gegee het oor 7 maal warm wat gemaak moet word as gewoonlik. Daarna het hy van die sterkste manne in sy laaiwag beveel om in 'n vaste wind en in die brande oond te gooi. Omdat die koning se opdrag so streng was, was die oond so verskriklik warm, dat die manne wat hulle moes ingooi, die vlamme doodgebrand is. Maar die 3 manne het vasgebind binne in die oond geval. Toe het koning Nebukadneser verskrik opgespring en vir sy raadgewers gevra, het ons dan die 3 manne vasgebind en in die oond gegooi nie? En hulle sê vir hom, dit is so, die majesteit. Hy sê toe, maar ek sien dan 4 manne wat vry en ongedeerd rondbeweeg in die vuur. En die vuure lyk soos 'n hemelwese. Toe het Nebukadneser na die bek van die brandende oond gekom en geroep, Sadrak, Mesach en Abednego, dienaars van die Allerhoogste God, kom uit hierheen. Sadrak, Mesach en Abednego uit die oond uitgekom. Geliefdes, dan neem tot sover vanoggend ons skriflesing uit die woord van die Here. Die volgende wat ek julle vertel het in 'n hofsitting gebeur. 'N Vrou is na 'n getuiebank toe geroep om getuienis af te lê en hulle het daar ingesweer. Sy moes sweer en beloof dat sy niks anders as die waarheid en net die waarheid sou praat nie. En sy het toe geroep. Die advokaat vra toe die vrou, ken jy my? Sy sê ja, ken jy al van kleins af? Ek weet jy is 'n skelm agterbakse vent wat sy vrou al 3 keer verneem. Die arme advokaat is so verskrik en om sy verleentheid te verberg vra hy toe vinnig, die aanklaer, ken jy die aanklaer? Sy sê, ja, ek ken hom, vandat hy doeke dra, weet ek, hy is 'n ou wat jou in elke hoek en draai sal jou verneem. Hy pers mense af. Hy is 'n slegte pa, hy is nooit by die huis nie en hy verneem sy vrou met al die jong aanklaers by die werk. Die arme aanklaer weet ook nie waarom sy kop in te druk nie, sy anulaar in sy stoel af. Die regter van roep die 2 advokate en hy sê, kom dadelik na my kamers toe. En toe hulle voor hom staan, toe sê hy, ek sal al 2 van julle in die hof, in die tronk sit, en julle aankla van minagting van die hof, as 1 van julle draai vrou vra op sy wekkie. Nou goed, dit bring ons vanoggend by Daniël, 'n man van integriteit, eerlikheid, 'n man wat by sy beginsels gehou het en sy geloof in God behou het, selfs in baie moeilike omstandighede. Dit wat vir Daniël geld ook vir sy 3 vriende. En dis wat ons vanoggend saam na gaan kyk. Daniël is eintlik so 'n lywige boek, ons kan 'n hele paar boodskappe bring uit Daniël, maar vanoggend wil ek hê dat ons die klem saam moet laat val 2 hoofmomente in die boek Daniël. En die een is dat ons sal kyk na wie is jy as niemand kyk nie. Wie is jy as niemand kyk nie? En die tweede wat ons dan sal kyk is die woorde en selfs as nie. En selfs as nie. Nou as ons kyk op hierdie punt in die storie, vandag gaan ek nie baie geskiedenis herhaal nie.
ons op hierdie plek in storie is in hoofstuk 18 is waar Israel is weg. Die noordryk bestaan nie meer. Dis vernietig en verwoes. Daai mense is almal in ballingskap weggevoer. En net so ook met die suidryk met Juda. Juda is weg. Juda bestaan nie meer en die mense is weggevoer in ballingskap. En dan lees ons dat koning Nebukadneser van Babel is die koning wat aan die bewind is. En hy gee opdruk en hy beveel dat hulle al die jong manne, al die begaafste jong manne van Israel, al die vooraanstaandes, al die slimmes, al die wat van die adellike afkomst was, dat hulle al die jong manne moes by mekaar maak en dat hulle hulle moes ontvoer na Babel toe, na Babylonie toe. En is dan wat ons sien dat Daniel en sy drie vriende staan onder hierdie jong manne wat so weggevoer word, weggevoer van hulle ouers. Dat is maar hier op hierdie stadium, is hulle maar so 16, 17 daarom. Is nog kinders eintlik. Maar hulle word weggevoer op hierdie jong ouderdom, weg van hulle ouers, familie, hulle vriende en alles wat vir hulle bekend is, word hulle van weggevat. Nou die Jode spesifiek het baie streng reëls gehad. Ons het nou gelees iets so oor die eed wat vir Daniel hulle voorgeskryf is wanneer hulle in die paleis beland. Die agtergrond is dat die Jode het baie streng die eedreëls gehad. Dan seker goed wat hulle mag geëet het en dan was daar seker goed wat hulle nie hulle monde aan mag gesit het. Dit was heeltemal taboe gewees. Onder andere mag hulle, soos ons weet, nie vark, hulle mag nie hulle monde aan vark vleis gesit het nie. Vandaar dat ons die Afrikaanse spreekwoord en die uitdrukking vandaan gekry het so gelukkig soos 'n vark in Palestina, nee, want hulle sou nie daarvan gedroom het om 'n vark in Palestina te slag nie. So daar was baie strenge reëls rondom die Jode se eetgewoonte. Maar toch sekerlik sou Daniel se nuwe Babyloniese fase sou nie van hom verwag het om te voldoen, om aan daai die eetreëls van die tempel, om daaraan te voldoen. En as ons nou maar dink, hoe moes dit nou gewees het vir 'n jong seun van daai tyd, dan wonder 'n mens, maar het hy nie maar so bietjie gewonder? Ek bedoel, hy moes altyd net seker goed wat hy mag eet. Het hy nie maar so bietjie by homself gewonder? Ek wonder maar hoe proe hierdie ander goeders? Hierdie ander goeders wat ons nie ons lippe aan mag sit nie. Hoe proe dit? En hoe maklik sou dit nie gewees het vir Daniel? Daar waar hy die verre vreemde is, daar is niemand nie. Sy ouers is weg. Daar is niemand omtrent wat hulle, wat oor hulle skouer loer en kyk wat hulle doen nie. Hulle is op hulle eie. Hulle kan eintlik doen nie wat hulle wil. Sou dit nie so maklik gewees het nie. As ons dink aan hom, sy terug was in Jerusalem, dan was sy ouers daar. En die tempelpriesters was daar om vir hom te gesê, wat is reg en wat is verkeerd. Maar nou sit hy in die plek waar daar niemand is wat vir hom kan voorsien. En as 'n jong mens dan dink jy seker, ag, hoe wonderlik is dit nie. As jou ma en pa nie meer daar is om vir jou te sê, doen dit of doen dat nie. Wat is die verskillende verligting moet ek nie wees om iemand te hê wat nie die hele tyd vir jou voorsien nie. Ek sien al by ons huis, ek wil nog sê, dan sê toe ons jou maar gaan dit of dit of dat doen. So hulle leer om jou, al wat jy al voorsien, te anticipeer. Maar hier sit Daniel in die verre vreemde, en sy dink is 'n groot verligting vir hom, om nie voorgeset te word nie. Hy kon doen wat hy wou. As ons kyk in ons eie lewens, is daar ook baie mense, allerhande mense wat sekerlik maar op jou en my ook maar druk uitoefen om die dinge te doen wat reg is. Ons dink aan ons ouers, ons kry baie druk van hulle en die onderwysers om te doen wat reg is. As ons bietjie ouer is, dan kry ons druk van ons huweliksmaats. Ons kinders weer, die rolle word partyke bietjie omgeruil. En ons kry druk van ons werknemers om altyd te doen wat reg is. Die meeste van die tyd leef ons met hierdie masker voor mense, dan blyk dit maar meeste van die tyd kry ons dit reg om te doen
wat reg is. En die vraag is, wat doen ons as ons onder al hierdie mense se wakende oog uit is? As daar nie mense is wat die hele tyd oor ons skouer loer om te kyk of ek doen wat reg is nie. Wat doen ek dan? Wie is ek dan? Wie is ek wanneer niemand kyk nie? Wie is ek as ek alleen is en ek kan op die einde van die dag die deur agter my toe trek en ek sit alleen voor my rekenaar? Die internet is nie myne. Wie is ek as ek alleen die TV tot my beskikking het? Wie is ek as ek my eie geselskap is? Daar's niemand anders. Wie is ek as ek saam met vriende kuier, as my ouers nie by is nie? Wie is ek as ek op 'n saterige aand saam met my pelle braai? Wie is ek as ek onder die wakende oog van ander Christene uit is? Wie is ek as ek nie hierdie kerk is nie? Wie is ek? In vers 8 lees ons 'n woordjie wat ons miskien al baie keer net so net oor gelees. Ons lees in vers 8 dat Daniël het hom voorgeneem om nie met die koning se kos en wyn verontreinig te word. Ons kan eintlik daai woordjie onderstreep, voorgeneem. Daniël het vooraf besluit dat hy hom gaan rein hou en dat hy nie gaan doen wat verkeerd is. Hierdie ding het my hierdie week nou baie gepla. By myself baie introspeksie van wat moet ons doen in ons eie lewe rondom, wat moet ons onsself voorneem om te doen? By my oma, ons het ook nodig om ons voor te neem oor wat is vir my en jy reg. Ons het nodig om te besluit wat is vir jou en my reg. Ons moet dit vooraf besluit. Ons moet nie altyd wag tot ons in die hitte van 'n oomblik is, in die hitte van 'n situasie is, om dan 'n besluit te moet neem oor iets waaroor ons nog nie eintlik eers mooi gedink het nie. Maar ons moet besluit en ons moet dink vooraf hoe ons oor sekere goeders dink, hoe ons oor sekere goeders voel. Is seker goed vir ons aanvaardbaar, is seker goed vir ons nie aanvaardbaar. Bespreek ons dit met ons kinders, wat is goed, wat is nie goed. Sodat wanneer hulle in 'n situasie kom waar hulle of ons besluit om te neem, het ons alreeds 'n stuk agtergrond, waar ons al gesels het, waar ons al gedink het. Wat is ons reg, wat is ons verkeerd? Hoe anders dink ons, het Daniël en sy drie vriende, wat in 'n tienerstadium was, ons allemaal weet, 'n tiener, ons is in sy mees blootgestelde fase van sy lewe. Die tyd waar hy mees maklikste beïnvloedbaar is. Nie waar Daniël en sy vriende, hulle word weggevoer na die vreemde plek, is 'n wille plek. En daar moet hulle staan, by hulle beginsel, so het hulle dit reggekry. Ons kan amper sê, dis soos ons tieners wat vandag op 16, 17 weggevoer word om in Las Vegas te gaan bly. En ons verwag hulle nie niks oorkom, en dink hulle sal dit maak. Maar Daniël het dit gemaak, want hulle het ouers gehad. Hulle het ouers gehad wat hulle gehelp het, om wanneer hulle die hitte van die oomblik kom, hulle self voor te neem. Wat is reg en wat is verkeerd? Het jy al bietjie gedink, vooraf gedink miskien, as jy in 'n situasie is waar iemand jou wil omkoop, 'n omkoop om miskien 'n sekere tender te kry, wat die geval ook al is, wat sê jy maak? Wat sê jy maak as iemand met 'n proposisie na jou te kom en sê, gee jou soveel geld, sit my, druk my kind voor in die waglys, gee jou soveel rand. Of miskien is jy in 'n situasie, jou kind is 40 stop die waglys by die skool, sal jy omkoop, sal jy die hoof probeer omkoop. Sê meneer, sit net my kind eerst, het jy al daar gedink? Het jy jouself voorgeneem
Om as ek ooit in die situasie is, nie dit nie toe te gee. Het jy al vooraf gedink en besluit, sê nou maar ek is ooit in die situasie, waar iemand, een man of een vrou, die jy nou ook al is, vir jou flikkers gooi, en jou man of vrou is nie by nie, het jy al vooraf besluit, wat sal ek maak? Het jy al daar gedink, sal jy sterk staan, sal jy die haasepad kies, Het jy al daar gedink, as een jong mens, hoe voel jy, as jou maat drink op een partijtje? Het jy al besluit, ek voel jy daar oor? Het jy daar al gedink, wat gaan jy maak? As jy voor jou heilige siel weet, dis wat hulle vanavond op die partijtje gaan doen. En dis vir jou nie aan nie. Het jy al daar gedink, sal ek wegbly van die partijtje? Of ons monde is so groot deesdae, het ek myself voorgeneem, dat wanneer my vriende of vriendinne een ander maat spot of uitlag, het ek myself voorgeneem dat ek gaan ek maar saam, gaan ek maar ook maar dit doen, of gaan ek vir sê, sies, dis lelik, jylle maak seer. Nou denk jylle praat met my kinders, maar ons groot mense praat ook vinnig, van ander, ons bespreek makkelijk, het ons ons al voorgeneem, dat wanneer ons in so'n situasie is, dat ons eerder mooi sal dink, en eerder die gesprek in ander richting sal steek. Het ek my voorgeneem. Daniel het vooraf besluit, vooraf die keuse gemaakt, om te weerhou van dit wat verkeerd is. En vandag kan jy dit op jou eie lewe moet toepas en maak. Wat is dit, wat jy besluit oor voorraad moet neem? Wat is jou swak punt? Wat is die ding wat jou so makkelijk kan laat swig? Maar waarover ek wel voorraad een besluit kan neem, een wilsbesluit, om sterk te staan. Vers 8 lees ons dat Daniel hier die hoofpaleisbeamte vergunning gevra om nie van die kos en die wijn te drink. Nou mens dink nou, wat is nou die groot saak nou rondom die kos en drank? Wat is nou so erg daar? Maar het het daarby gegaan dat hier die kos en die drank is gewy aan afgode. So as Daniel daarin deel gehad het, en daarvan geëet en gedrink het, sal hy daarmee te kenne gee, dat hy ook deel het aan hierdie afgodsdienst. En daarom is dat Daniel en sy vriende hulle heeltemal daarvan wil distansieer. En sê is dan Daniel het vastgestaan, die koningspersoneel is natuurlijk baie skepties en hulle het maar hulle bedenkinge gehad. Maar toe hulle sien die effect wat God se standaard op Daniel het, toe het hulle, toe hulle allemaal amper eindelijk allemaal op hierdie dieet van die Here wees. Daar sal tye wees. Daar sal tye in hierdie week wees. Daar sal tye in die volgende maand wees. Wanneer ek alleen is. En wanneer ek keuses moet maak oor wat is reg en wat is verkeerd. Kan ek my vooraf voorneem om te hou by dit wat reg is. As ek dalk in 'n situasie kom, dat ek moet 'n besluit neem met wie gaan ek besigheid doen. En wie nie, is hierdie een goeie persoon om hier besigheid te doen? Is dit betrouwbaar? Is dit reg en edel? Is dit wettig en regverdig? Of kan ons net vanaf hier geld maak? En miskien moet ek een besluit maak, hier, dit gaan nie so lekker in ons huwelik op die oomblik. Ons praat nie baie met mekaar nie, ons geen baie aandag aan mekaar nie, ons is bietjie hakkerig met mekaar, maar daar by die werk, stel daar op iemand, sy praat so mooi met my, sy is so vriendelijk, sy waardeer my, ek sal keuse moet maak, gaan ek val hiervoor of nie, of is ander tyd dat ons inkomste belasting vorms moet invul, niemand sien wat jy daar invul, net jy, gaan ek eerlik wees, of gaan ek kyk waar kan ek wegkom, in jok. Misschien moet ek tye wat ek as jong mens alleen is, maar nie, ek moet besluit wat sy muziek ek nou luister, wat sy vermaak ek opsoek,
En wat se prentjies ek op my selfoon het. Wie is jy, wanneer niemand kyk nie? Ek en jy moet vooraf met ons besluit. Om nie verlei te word deur dit wat die wêreld ons opdis nie. Want een ding is seker, dat dit wat die wêreld ons bied, dit lyk verskriklik aantreklik en aanloklik. Maar dit moet toegee, dit is alleen hulle reklame afdeling wat so goed is. As jy eers geval het daarvoor, sal jy ontdek dat dit wat die wêreld jou bied, is vals. Dis nie erg. Wie is ek as niemand kyk nie? Laat ander weet waar jy staan. Want wanneer dit daarop neerkom, sal God ons seën vir die standpunte wat jy inneem. En almal sal sien dat jy 'n persoon van integriteit is, selfs wanneer niemand kyk nie. Onthou, as jy nie kan staan vir iets nie, sal jy val vir alles. As jy nie staan vir iets nie, dan sal jy val vir alles. Die tweede hoofmoment van die boek Daniël, wat ons kyk na vir oggend, is die verhaal van Sadrag, Salsak, soos ons al onthou, Meelsak, onthou julle, dit is die naam aan te, Sadrag, Meelsak en Abednego. En die brandende vuur oor, is seker een van die gunsteling verhale in die Ou Testament. En die agtergrond van hierdie gedeelte weet ons, Nebukadneser, die trotse man, koning, rig van 'n beeld op van 30 meter hoog, 3 meter breed, en hy beveel allemaal om te kom, om hierdie beeld te aanbid. Allemaal, hoofpaleisbeamptes, goewerneurs, allemaal wat leef en leef, word geroep om die inwyding van hierdie beeld te kom neemmaak. Maar as die hele orkes, wat gespeel het en die mense opgesweep het tot 'n groot emosionele ekstase. So die toneel die voor, wat ons eintlik die voor ons sien afspeel, is ene wat reg is vir 'n groot godsdienstige en 'n kulturele spektakel. Nebukadneser gaan so ver as om enige iemand nie voor hierdie beeld buig nie, te dreig met die dood. En dis die probleem waarvoor hierdie drie manne te staan kom. Dis die probleem wat nie gaan weggaan. Hulle moet 'n keuse maak. Hulle moet besluit wat hulle gaan doen. En wat hulle doen is, wat hulle besluit is hulle weier. Hulle weier om voor hierdie beeld te buig. Hulle is vas beslote om te hou by hulle beginsels, om getrou te bly aan God. Maak nie saak wat nie. Selfs al dit beteken hulle sou hulle lewe verloor. Nou dit is 'n ongelooflike moedgevergie. Die storie eindig hier nie. Nebukadneser, wanneer hy hoor nie, van gee hy hulle tweede kans. Hy roep hulle by mekaar, hy beveel hierdie rebelle om voor hom te kom verskyn. En dan wanneer hy sien wie dit is, die drie jode wat hy net 'n kort rukkie tevore vereer het, dan besluit hy gaan van die voordeel van die twyfel gee. Want hy kan in sy wildste drome dink dat hulle willens en wetens hom sal uittart en doelbewus sy beveling rond afsien. So hy gee hulle nog 'n kans. So ons kan nou dink, die eerste keer was dit dalk een ding om te weier om te buig. Maar nou staan hulle voor die koning, eintlik maar die regter. Ons sou verwag het dat miskien sou hulle nou, of sekerlik nie so erg om te dink dat in 'n kultuur waar hulle in elk geval so baie gebore was, sou dit regtig so erg gewees het, dat hulle nie maar net so vinnig hulle knie kon buig nie, net so vinnig voor die beeld buig om die ou koning gelukkig te hou nie. Seker nie so erg nie. Maar Sadrag, Meesag en Abednego is nie hiervoor te vind nie. Alhoewel dit
eintlik maklik sou gewees het om 'n kompromie aan te gaan rondom hulle moraliteit, hulle getrouheid aan die woord en hulle eerlikheid. En waar dit maklik is om te wille van aanvaarding en om ander mense te akkommodeer en gelukkig te hou, miskien 'n paar hoeke te sny. En wanneer dit maklik was, het Sadrag, Mesag en Abednego ten sterk gestaan. En dis mis moed geverg het. Om op te staan, en jy is die enigste drie, dis in omtrent 500,000 mense. Stel jy nou nie die prentjie voor, jy is daar. Dis 500,000 mense, wat allemaal die knie voor hierdie beeld buig, en jy staan. Jy kan nie maak asof jy net die skoenveters vasmaak nie. En jy kan nie agter iemand wegkruip nie. Jy staan uit soos 'n seer vinger. En dis hoe hulle gelyk het. En ons kan dit natuurlik verstaan dat toe die koning dit hoor, was hy so kwaad, woedend kwaad. En dis dan wat hy by hulle wil weet. Watter God sal julle uit my mag kan red? En toe kom hierdie klassieke antwoord van hulle. Ons het ons God vir wie ons dien. En hy het die mag om ons te red uit die mag. So hierdie drie manne se geloof is eenvoudig. Hulle glo God is almagtig. Vure en konings skrik hom nie af nie. Diep in hulle hart weet hy, God kan ons red. Ons weet dit nie hoe en waar en wanneer gaan hy dit doen. Dan bring het ons by merkwaardige woorde wat hierdie drie manne uiter, of hulle seker bekendste is, vers 18. Dan sê hulle, selfs as hy dit nie doen nie, moet u weet dat ons u God nie sal dien nie. Die goue beeld wat u laat oprig het, nie saam bid nie. Hier sê hierdie drie manne vir ons, ons weet die Here kan, as hy wil, kan hy ons red. Ons weet nie, of hy gaan nie, of hy sal nie. Maar wat ook al die geval is, ons gaan nie voor u God buig. En deur dit te sê, het hulle eindelijk maar in my eie doodsertifikaat geteken. En hulle het geweet. Hulle het geweet. Dis beter om 1000 dode te sterf met die Here se goedkeuring as om te lewe daarsonder. Hulle het geweet, dis beter om daai brandende vuur oor te trotseer as om te leef met die vuur van 'n brandende gewete. Hulle oortuigings was nie te koop nie. Selfs al moes hulle met hulle lewe daarvoor betaal. Dit is mooi ding, wat 'n voorbeeld van geloof is dit nie. Hulle het gehoop op 'n wonderwerk, maar hulle het nie een geëis nie. Hulle het alles net so in die Here se hande gelaat. Dink 'n bietjie vir 'n oomblik oor die frases en selfs as nie, ook in jou eie lewe. Ons wil ons gebede beantwoord hê soos wat ons hulle bid. Maar selfs as nie. Ons wil baie graag lank lewe en goeie gesondheid geniet. Maar selfs as nie. Ons wil baie graag hê dat ons kinders met verspoedig wees, mooi, gelukkige lewens hê. Maar selfs as nie. Ons wil wonderwerke sien gebeur. Maar selfs as nie. As die Here nee sê vir jou, as die Here nee sê vir jou gekoesterde drome en die brandende hoop, as hy vir jou nee sê, sal jy nog aan hom bly glo? As die Here nee sê vir jou toekomsplanne, jy het hulle vrae uitgewerk, jy wag nou net vir die Here se stempel van goedkeuring.
as die Here nee sê vir jou toekomsplan, sal jy nog steeds dien? As die Here nee sê wanneer jy deur jou trane bid vir 'n geliefde, as die Here nee sê, sal jy nog steeds voort? En selfs as nie, soos kyk na Daniël 3 dan, vind ons, in Daniël 3 vind ons 'n geloof in God, en nie 'n geloof in God se verlossing. Dis so, ons het in 'n groot waarheid, wat ons as gelowiges moet ontdek. Dat ons glo nie in God wat hy vir ons doen nie, of nie doen nie. Maar dat ons in God glo, net vir wie hy is, omdat hy God is. Die drie jongman het gesê, ons is seker van God. Ons is nie seker van wat hy gaan doen nie. So ons skryf hulle geen voorspoeds teologie, wat ons baie keer aanhang, wat ons dink, maar as ek reg lewe en alles doen, net soos wat die Bybel van ons sê, en ek is 'n Christen, ek is 'n gelowige, dan gaan alles net perfek in my lewe uitwerk nie. Hierdie drie jong manne het alles gedoen wat reg is. Alles het nie perfek uitgewerk nie. Maar wat hulle sê is, ons is seker van God. Ons is net nie seker van wat hy altyd gaan doen nie. En hierdie drie jong manne, toe hulle in oond was, was hulle nie alleen nie. God was baie nie. Nebukadneser kon nie sy oog glo nie, want toe hy weer kyk, het hy verwag dat hulle stukkies houtskool sou wees wat daar op die grond lê. Selfs die ouens wat hulle in die vuur moes gooi het doodgebrand. En tog sien hy drie manne wat in die vuur op en af loop, heeltemal ongeskonde en onaangeraak deur hulle vreesaanjaande omgewing. Die drie koning weer kyk, die sien, hulle is nie drie nie, ons vier. En hy vra vir hulle, maar hy was nie drie mans in die oond gegooi. En hy sê, ja. Ons sien dat die vierde persoon en hierdie drie manne is die grootste oomblik van nood. Toe dit nie ter slechter kon gaan, kom God en hy versterk hy deur sy persoonlike teenwoordigheid. En ons sien dat as God jou nie altyd uit die vuur uitred nie, het nie sy diensknegte uit die vuur gered nie, maar het hulle in die vuur gered. En om hulle onthaalbaar het, God al sy natuurlike wette opgehef, en hy daar 'n wonderwerk verrig. Sê ek aan nie aan een woord daarvoor. Noem maar een ding om te onthou as ons na die gedeelte kom, is dat God was by hulle. God was by hulle in hulle ontsettende beproeving. En as die Here dan alomteenwoordig is, dan moet hy toch sekerlik ook in ons brandende vuur moet ook wees, waar die omstandighede ook al mag wees. Wat se vorm my ook al mag aanneem. God is al omteenwoordig. En my krisis, my pyn en my teleurstelling is God al omteenwoordig. En sy teenwoordigheid maak geloof moontlik. Maak dat ons ten spyte van ons geloof kan bou. Nebukadneser kom en hy kom erken openlik dat hy die God is van Sadrak, Mesach en Abednego wat hulle gered het. En hy beveel hulle om uit die oond uit te kom. En wanneer hulle uitkom, dan is daar nie 'n enkele haartjie op hulle koppe wat eers geskroei is. Hulle ruik nie eers na rook nie. En almal is verstom. Nebukadneser sê, ek het die grootste fout van my lewe gemaak. En ek het voor my eie oë gedemonstreer dat daar 'n God en 'n mag is groter as myne. En op daai punt kon Nebukadneser, kon hy seker, toe hierdie koning van waarheid vir hom aanbreek, het hy twee keuses gehad. Hy kon kies om of hierdie waarheid te weerstaan, om dit te ontken, of om nie nederig te wees.
En gelukkig doen hy dit. Hy erken dat dit God is. En hy aanvaar sy trots en sy selfbeeld het te kruiwig. En dit is moeilik vir ons om te sien hoe diep Nebukadneser se berou werklik was. Maar ten minste het hy God erken. En hy beveel dat niemand iets teen die God van Sadrag, Mesag en Abednego mag gesê het nie. Die boodskap van hierdie gedeelte is duidelik. En dit is dat ons as gelowiges het nodig om te groei in ons geloof, tot geloofsvolwassenheid. So dat wanneer ons met die uitdaging gekonfronteer word, aangaande ons beginsels, dat ons nie kompromieer sal aangaan. Wanneer die pyn van teleurstelling, wanneer die vuur van pyn en teleurstelling en ontnugting kom, moet ons onthou dat die Here sal altyd by ons wees. Wie is jy as niemand kyk nie? Hoe kan jy die woorde uiter en selfs as nie? Die man het eenmaal een bok op 'n trein gesit en hy het om die bok het hy 'n kaart vastgebind om sy nek met sy adres op, waar hy vandaan kom en waar hy my op pad is. En hy het hierdie bok op 'n trein gelaat sodat by die volgende stasie hulle sou kon sien waar hy hierdie bok op pad is. Met trou in die bok se aard het hy hierdie hele bord van hom opgevreet. Maar toe hy by die volgende stasie kom, tot groot ontsteltenis van allemaal, het niemand weet waar hy in hierdie bord moet gaan. En iets daarvan illustreer hoe ons lewe is, as ons sonder beginsels lewe. Weet jy waar ons vandaan kom? En ons weet jy waar ons gaan? Daniel en sy vriende leer ons om beginselvaste mense te wees, wat staan by ons beginsels, wat staan by God en sy woord. En daarmee, as jy nie staan vir iets nie, dan sal jy val vir alles. Here Jesus het sy beginsels het hy met bloed bevestig. Hoeveel minder wil nie van jou en van my vervul nie? Amen. Kom ons sit net so om dit te sing. Ons dier woon die hemelse Vader, ons dankie vir oggend vir die voorreg om die teenwoordigheid te mag stil raak onder die geklank van die woord. Heer, ons met elkeen, ons hou vir oggend weer die spieel voor ons op, as ons vir onsself uitmaak, wie is ons as niemand kyk nie? As het net U is wat my raak sien, wil ek altyd net, as mense vir my kyk, dit doen wat reg is, mooi praat, goed optree, voorbeeldig wees, barmhartig wees, liefdevol wees, mooi praat met my kinders. Is dit net as mense vir my kyk, dat ek wel reg optree? Of is dit ook vir my belangrik om daar waar niemand my raak sien, net U, ook reg op te tree? Is dit my belangrik om by my beginsels te hou, om te weet wat is vir my volgens die woord reg en wat is verkeerd. En om my lewe daar volgens in te rig en om my ook voor te neem, dat wanneer daar situasies kom, waar ek dalk in die versoeking gestel en gebring word, het ek myself vooraf reg voorgeneem, om te hou by wat reg is, wat edel is, wat goed is. Hoe lyk my geloof, Here? Is my geloof net afhanklik van wat U vir my doen, hoe goed U vir my is, wat U vir my gee, as U my gebede beantwoord, as U luister na wat ek praat, as ek baie ja skryf van U, is my geloof dan goed, sterk? En Here, wat van as ek saam met Daniel se drie vriende moet sê, maar selfs as nie, selfs as ek siek word,
selfs as dit nie met my kinders goed gaan nie. Selfs as ek my werk verloor. Selfs as ek geliefde aan die dood moet afstaan. Glo ek dan nog steeds in U. Selfs as. Help ons om in U te glo vir wie U is. Nie vir wat U vir ons doen. Doe dit eenvoudig omdat U God is. En ons besef, maar U het, U is geen verduideliking ooit aan ons verskuldig nie. Terselfde tyd, loof en prys ons U vir U goedheid en genade. Dankie dat ons twee kindertjies vanoggend kon doen. 'N sigbare teken van U liefde vir ons. Mag U die ouer pare lei in hulle lewe. Om ook hy kindertjies groot te maak, ek eer van U naam. Die kinders vir hulle net groot vreugde en liefde in die lewe bring. Dis met elkeen, Here, wat in die besondere vandag U teenwoordigheid oneindig nodig het, wat miskien in 'n brandende vuur oond van omstandighede vandag is, 'n vuur van pyn, van ontnugtering, van wanhoop, van depressie. En Here, dit voel vir hulle asof hulle daar alleen is. Mag hulle U raak sien, dat in hulle brandende vuur oond is U daar. Jy weet hulle miskien nie uit die oond nie, maar jy weet hulle in dit, midden in die omstandighede, is U met hulle. En U teenwoordigheid by hulle maak geloof moontlik. Dankie dat ons dit kan bid en vra. En U Heer al die eer. Amen. Ons slotsang gesang is gesang 508. Van 508 daar is stukke 1 en 2. Saam met elkeen van julle wees en bly.